Binnen enkele oomblikke skop die splinternieuwe Castle Rugby Kampioenskap op Nieuweland in Kaapstad af tussen en Argentinië, wat voor die eerste keer al verskyning in die gesochte competitie sal maak. Die volkslied daar van Argentinië, Himno Nacional Argentino, wat vanmiddag ook op Nieuweland sal weer galm voor die afskop van die eerste wedstrijd van die Castle Rugby Kampioenskap. So bietjie later Johan Rademan, ons kommentator in Kaapstad. Maar kom ons stap so bietjie terug in tyd. En met die aanvang van die drie nasies in 1996 is die competitie deur die All Blacks oorheers, wat sommer met die intrapslag die competitie gewen het. Suid-Afrika en Australië kon elk slechts een wedstrijd in 1996 wen. Nieu-Seeland sou al wenmomentum in 1997 voortsit, maar in 1998 wen die Springbokke vir die eerste keer die drie nasies toernooi, met Nieu-Seeland wat heel onderaan die punteleer eindig. Die wisselvalligheid van die competitie word in 1999 onderstreep toe die All Blacks weer die trofee omhoog hou en die keer die bokke wat met die houtlepel tevrede moes wees. Australië wen vir die eerste keer die gesogte drie nasies titel in 2000. Dis ook in die jaar dat sekerlik die aanskoulikste wedstrijd gespeel word met nagenoeg 109.874 toeskouers wat die openingswedstrijd tussen Australië en die All Blacks bygewoon het. Australië het die daaropvolgende jaar al drie nasie titel suksesvol verdedig, maar die All Blacks sou hierna en wel vir die volgende twee jaar as die drie nasie kampioene gekroon word. In 2004 verower Suid-Afrika hul tweede drie nasie titel. Al drie spanne het in daardie jaar twee wedstrijde elk gewen, maar Suid-Afrika wat 'n beter punteverskil as Nieu-Seeland en Australië gehad het. En Suid-Afrika kan vir 'n oomblik weer asemhaal, want nou moet Australië 'n drie druk met die speeltyd oor 15 sekondes verstreke. 23-19, 4 punte verskil, dis spanning, dis drama. Kan hierdie jong Turke in Suid-Afrikaanse rugby, kan hulle die karakter toon om vas te klou vir hierdie laaste minuut of wat in beseringstyd en te kyk of hulle die knoop kan deurhaak en of hulle die drie nasies trofee vir die tweede maal die afgelope 9 jaar bo die kop kan hou. Janie Shimange is op die veld. Of die rand is af, John Smith sal loskop speel of dalk gaan hy vaskop en CJ van der Linde is die vaskop, so hy sal kom loskop speel. Eddie Andrews wat vervang is deur CJ en dit is Jaco van der Westhuizen, hy skop ver en diep. Die bal is tot 10 meter van die doel en hy baie in die hande gekry word daar. En teruggeduik word is Australië se Daniel Pickerman, dan is dit Lousie Tekire, hy stamp 'n man of twee af, hy weet hy moet met 'n teenaanval kom, plaas die bal terug. Is Australië vinnig genoeg georganiseer, dan tel hulle die bal op, probeer daar deur die gaping gaan. Dit is Jeremy Paul, Gregan wat om het, laat op die bal na die oorkant toe, dis John Smith, hy skop die bal vorentoe, dis 'n fout wat hy skop, is sit weg in hierdie stadium. En John Smith se arms is in die lucht. Dis die einde van die wedstrijd. En Suid-Afrika is weer die drie nasies kampioene. En ons het baie geluk aan Montgomery, aan Paulse, Marius Joubert in de Wetberry, John de Villiers, Jaco van der Westhuizen en Bola Koradi. En dan Ostie Rand, John Smith en Eddie Andrews, Pakkies Botha, Victor Matfield, Skalk Burger, AJ Venter en Joe van die Kerk. Met die ondersteuning van die bank af van Gerry Brits en Janie Shimange wat sopas op die veld gekom het. Fourie de Pre en Jacques Ronnie, julle het skitterend gedoen en weer Suid-Afrika se rugby eer herstel in 2004. Sedert 1998 dan die eerste maal wat ons die drie nasies verower en selfs die grote Ostie Rand die lyk aangedaan daar op die veld. Springbok rugby is weer op die kruin van die golf. Hulle die manne vanaf 2005 tot 2008 word die competitie weer eens deur Nieu-Seeland oorheers, met Suid-Afrika wat weer in 2009 al derde drie nasies toernooi wen. Terloops ook die laaste keer dat die bokke die titel sou dra. In 2010 wys die All Blacks weer tande en wen al hul 6 wedstryde van die toernooi.
Australië is tans die verdedigende kampioene, maar dis nou 'n heel nuwe formaat met Argentinië wat die jaar deel word. So, mens kan amper sê dat hulle die houers van die drie nasies sal bly, so tong in die kies. Nou, sedert 1996 het al drie die spanne 72 wedstryde gespeel. Nieu-Seeland het 50 wedstryde gewen, Australië 29 kragmetings gewen en Suid-Afrika slegs 28 uit die 72. Dan Carter, die loskakel van Nieu-Seeland, is tans die voorste puntemaker in die kompetisie met 461 punte. Percy Montgomery van Suid-Afrika is die Bokke se voorste puntemaker tot dusver met 210 punte. Christian Cullen van Nieu-Seeland hou steeds die rekord vir die meeste drie in die drie nasies met 16 en die naaste Suid-Afrikaner is Jacques Fourie met 9 drie. Argentynse rugby het oor die jare net van krag tot krag gegaan en volgens baie rugbykenners se mening is Argentinië se insluiting in die splinternuwe Castle Rugby Kampioenskap van Suidelike Halfrond se spanne 'n broodnodige en waardevolle een. Julle as ek moet sê die afrigter van die WP. Ja nee, kom ek sê dit so Johnny, die drie nasies was mos altyd nog nooit regverdig nie. Is twee spanne van deur onder, jy weet, in Australië en Nieu-Seeland baie na aan mekaar, soos broers, daar aan die kant teen Suid-Afrika. Ten minste het ons ook nou 'n boetie hier so saam in ons Argentinië, wat 'n jarelange bondgenoot is van Suid-Afrikaanse rugby, en is goed om hulle te hê. Ek dink, dis goed vir rugby. Dis goed om hierdie spel, 'n globale spel te maak, en Argentinië kan net verbeter, as hy in 'n sterker competitie speel. Jy weet, eers, spelers speel meestal in Europa en slegs toe dit thuis in einde van die jaar toe ek etle gaan speel, maar dit jy weet, dis nie goed genoeg om hulle spelers te behou in Argentinië nie. Dis nie goed genoeg om van amateur na professionele opsette om te kan skakel nie, maar met die rugby kampioenskappe kan meer spelers nou vir Argentinië voltyd speel, by die huis bly, hulle ontwikkeling dan plaaslik doen en so gaan hulle verbeter. En so gesels die africhter van die westelike provinsie Alistair Coetzee. Ook die mening van die bekroonde rugby skrywer Gavin Rich. I think that Bismarck Duplessis said it last week in a press conference. It's nice to have new opponents. It's not to be playing against the same teams all you know every week of the year. You know, they have this long extended Super Rugby season, and the guys play against New Zealand and Australia in a position then. And it's also good that Argentina have been given the opportunity to grow their game. I think being part of this competition will probably make them progress, and they'll probably become a much stronger team than they are. So I think it's all good. It'll be interesting to see if in time maybe they'll add further teams, possibly Japan, in the years to come. Certainly, I think in the build-up to the next World Cup, I think Japan's going to be, when I say the next World Cup, I mean the one after the one at England in 2015, I think they're going to be a talking point. And I think that a lot of rugby people would like to get the yen involved. When I say yen, I'm talking about the Japanese currency. So, I think it's good. I think it's good to spread the game. En nou die mening van die Springbok africhter Heine Kimbeier. Ek dink is goed vir rugby. Ek dink Argentinië het hulle in die verlede al bewys dat hulle in die Wêreldbeker al derde gekom en hulle het Frankryk gereeld geklop so onlangs soos nog in hierdie jaar. So hulle is 'n span wat regtig op die dag enige span kan wen, veral tuis is hulle baie effektiewe span en ek dink is belangrik vir ons om ons voet op die grond te hou en hulle te respekteer en ons weet dit gaan Saterdag 'n baie moeilike toets wees. Maar ek dink is baie goed vir rugby. Hoe meer hulle in die toplande gaan speel, hoe beter gaan hulle wees en daar's geen rede hoekom hulle nie baie goed kan doen in hierdie kompetisie nie. Die Springbok breier, Heine Kimbeier. En wie sal hierdie wedstryd in 2007 vergeet? Die Wêreldbeker toernooi Suid-Afrika teen Argentinië. Ingegooi deur Pichot. Hy kry 'n lekker lang bal en kom hulle aan die diskant toe Hernandez. En dan is hulle skep deur Abana. Hulle gaan nie vir Abana vang nie, daar trek Abana. Dis Abana wat hardloop, hy word te vergeefs gejaag. Deur Tiesley en hy tyk oor onder die palle. Onder die palle gaan druk Brian Abana om. En alle wêreld is prachtig. Hy het hom baie mooi gelees. Ook vandag 'n groot mylpaal vir die Springbok agterspeler Frans Steyn. En hy gesels nou oor hoe hy voel om sy 50ste toets in die groen en goud te speel.
Dit is voor mij een groot eer, rarig. Maar op hierdie oomblik, ek het hierdie week nog rarig niks aan gedink eintlik, want voor mij gaat het om rarig saterdag goeie wedstrijd te speel en as 'n span is die begin van een nieuwe competitie. En Engeland, die Engelandse toetse het gekom en gegaan en ons het goed gedoen as 'n nieuwe span en dit gaan gaan of ons die volgende step op kan maak en een goeie wedstrijd kan hê. En dit is Frans Steyn se mening oor Argentiniese insluiting in die splinternieuwe Kassel Rugby Kampioenskap en daarna die stem van die Springbok slot Andries Becker. Ek dink hier daar gaan 'n groot verskil wees nie, maar hulle het jong spelers, nuwe spelers. Dit gaan interessant wees hoe ons kan aanpas en ons wedstrijd speel. En ek dink ons allemaal sien uit daarna om teen hulle te speel. Ek dink is die eerste keer nou wat Argentinië in hierdie toernooi is en ons het die geleentheid om die span te wees wat teen hulle speel. So, ek dink het gaan vir die spelers gaan het lekker wees, want ons is nou so gewoond om Australië en Nieu-Seeland te toer. Die sien dieselfde plek, is nie twee keer een jaar. En ek dink met Argentinië dit gaan 'n ander rugby ook wees waarna ons gewoond is, wat lekker is vir die spelers. Ja, lekker vir die spelers, maar maklik gaan dit beslis nie op Nieuweland vandag wees teen Argentinië nie. Kom Suid-Afrika, kom ons wapper daar die trotse vlag van die groen en goud en ek hoop daar die braaivleisvere is sommer lekker aan die gang. Die eerste vonke in die 2012 Kassel Rugby Kampioenskap Suid-Afrika teen Argentinië net hierna. Digging in the sun, men must work for me. Dig, dig, digging in the sun, men must work for me. Dig, dig, digging in the sun, men must work for me. Dig, dig, digging in the sun, men must work for me. South Africa.